Goeiemôre elkeen, baie hartlik vanoggend weer by ons regstreekse erediens hier vanuit die Gereformeerde Kerk in Montsumtoti. Dit is vir ons 'n voorreg om weer hierdie sonoggend so as kerk van die Here by mekaar te kan wees en te kan luister na sy woord en na sy openbaring in ons. Kom ons verklaar vanoggend saam as kerk. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en Christus Jesus onze Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing vanmôre saam as lofsang Psalm 89. Psalm 89, die eerste en die sesde vers. En in vers 6 kom verklaar ons waarom ons by mekaar is. Ons sing, hoe salig is die volk wat luister na u woord. Hul wandel in die lig wat van u afstraal voort. Hul sal hul in u diens waaraan hul toegewy is, die ganse dag verheug, omdat hul in u bly is. Hul prys die grote krag wat alle krag oortref het en u geregtigheid wat hul weer opgehef het. Ons sing die eerste en die sesde vers. Psalm 89, daarna bely ons saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons gaan nou saam sing skrifbreiming 12-3, die eerste twee verse. Daarna gaan ons luister na die wet van die Here wat hy vir ons gegee het as 'n reël tot die dankbaarheidslewe.
As ons nou ons sonde kyk, as ons onsself meet aan die wet, dan sien ons dat daar nog soveel donker in ons leven is. In antwoord op die wet gaan ons saam sing Psalm 42 vers 3 en vers 5. Maar die Heer sal in my leven weer oordag sy guns gebied, ook deur donker nag omgewe, sing ek nog my pelgrimslied. Dan kom 'n lofsang, ja, ek lofsing in die nag, want ek bly die Heer verwag. My gebed sal opwaarts strewe na die bronwel van my lewe. Ons gaan saam sing nou Skrifbreiming 12-3, die eerste en die tweede vers, dan en na die wet, Psalm 42 vers 3 en 5. Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek die Heere jou God eis onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuies teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie.
Geliefdes, ons skriflesing vanmôre kom uit drie gedeeltes. Ons gaan begin deur saam te lees uit Exodus 2 vanaf vers 1 tot en met 10. Dan gaan ons lees uit Romeine 12 vers 3 tot 8 en dan ons kernvers vir vandag Efesiërs 2 vers 10. Terwyl ons met die woord van die Here voor ons oop is, kom ons bid eers om leiding van sy gees. Onse liefdevolle God en Hemel Vader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons weer het om so as gelowige kinders rondom u woord by mekaar te kan wees. Dankie vir die gawe, Here, om te kan weet ons is uitverkore, deur u gekies om vir ewig u kinders te wees. Deur u gekies om ook vandag hierdie afspraak met u na te kom. Dankie Vader dat u self aan ons kom openbaar. Here, dat ons met oop hande voor u kan staan en kan weet, as ons vra, Here, gee u, en ons vra vandag, kom spreek deur die gees en kom spreek deur die woord en kom maak ons u wil bekend. Ja Here, kom openbaar u self in die mag en in die majesteit en in die liefde en in die genade deur hierdie woord. Heilige Gees, kom werk in ons. Kom werk in ons wese, in ons binneste, sodat ons hierdie woord sal inneem, ons eie sal maak en sal uitleef. Hoor ons as ons saam met gelowiges oor die wêreld bid. Spreek Here, want u diensknegte luister. Amen. Ek lees vir ons Exodus hoofstuk 2. 'N man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. Daarom het sy vir hom 'n bisie mandjie gekry en dit met klei en pik dig gemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'N dogter van die farao het afgegaan Nyl toe om te swem. En die jong meisies wat haar vergesel, het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy, dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink, dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom toe en sê vir die farao se dogter, mag ek vir jou vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink? Die dogter van die farao het haar geantwoord, ja, goed. Die meisie het toe die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel die farao se dogter die ma, neem hier die seentjie en laat hom vir my drink. Ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die farao toe gebring, wat hom as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem. Die naam Moses herinner aan die Hebreëse woord uitgehaal, want het sy gesê, ek het hom Moses uit die water gehaal. Dan lees ons uit Romeine 12, 'n paar verse. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar.
Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat het sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Dan die laaste vers vandag, Efesiërs 2 vers 10. En dit is ons kernvers vir oggend. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Geliefdes, wat is die Heere God se doel met my? Wat is die Heere se doel met jou? Dood eenvoudig om hom te dien. Om my lewe lank sy lof te besing. Om tot die eer van sy naam te lewe. En apostel Paulus kom en hy begin die Romeine boek daarmee. Hy kom en hy sê as het ware, ek smeek julle, gee julle self as levende offers aan God. Uit die gedeeltes wat ons gelees het, sien ons dat die Heere God van die begin af mense gevorm het. Ja, die Heere het nie maar net doelloos gewerk, hy het elke mens, elke levende skepsel, elke skepsel met 'n siel gevorm om iets spesifieks te doen. Vir Adam het hy geskep om te vermeerder, vir Adam het hy geskep om te heers en as rentmeester op te tree. Job sê in Job 10 vers 8, U hande het my gevorm, my gemaak, lank, broeder en sister, voor jy en ek gebore is, het hy elk een persoonlik gevorm. En so is Moses ook van sy geboorte af vir 'n spesifieke doel gekies. Ja, selfs in hierdie onmoontlike situasie waarin die Hebreëse volk, die Israeliete hulle self bevind het, waar daar seentjies doodgemaak is, het die Heere vir Moses kom beskerm. So wonderlik dat hy hierdie doel wat hy met Moses gehad het, al daar kon begin. Sy ma het uit vreesheid hom weggesteek en in 'n mandjie tussen die riete laat dryf. Die Heere het so gewil dat hierdie seentjie deur sy eie ma gevoed is en dat hierdie seentjie in sy eie huis groot geword het. En elke oomblik van sy lewe daarna het deel gevorm van sy voorbereiding. Elke oomblik het deel gevorm van Moses se vorming. En net so het die Heere God met elk een van sy kinders 'n unieke doel. Jy is nie maar sommer net nie. Jy is nie maar sommer net hier vandag waar ons luister na die woord van die Heere nie. Nee, God het jou van ewigheid af gekies en hy het jou van ewigheid af al beskerm. Hy het jou dalk gevorm ten spyte van onmoontlike situasies. Jy is dalk gebore nadat dokters vir jou ouers gesê het hulle sal nooit kinders kan hê nie. Ja, met sy uitverkiesende genade het hy jou gekies om ten spyte van alles wat gebeur het, positief of negatief in jou lewe vir hom te werk. Die Heere God kom en hy kom rus jou en my toe.
In Psalm 139 kom sê koning David, elkeen van Godse kinders is wonderlik uniek aan mekaar geweef. Ja, elkeen van die Here se kinders is uniek gevorm, elkeen met 'n unieke doel in jou leven. En alles wat in jou en my leven gebeur, berei ons voor om die Here te dien. Maar het is nie altyd makkelijk nie. Want jy en ek voel dikwels ongemakkelijk waar die Here ons kom plaas. Want die plek en die omstandighede en die geselskap is baie keer menslik gesproke nie ideaal nie. Ja, selfs dalk in hierdie grendeltyd, waar jy is, is nie noodwendig waar jy wil wees nie. Saam met wie jy is, is nie noodwendig saam met wie jy wil wees nie. En ons voel so dikwels asof die Here God ons net nie verstaan nie. En daar is een gevoel wat ek ook baie keer het, die Here verstaan nie. Maar dan kom Paulus en hy kom sê in Romeine 9 vers 20 en 21, mens, wie is jy per slot van rekening dat jy met God wil redeneer? Hoe kan die maaksel vir sy maker kom sê, waarom het jy my so gemaak? Het die pottebakker nie die reg om uit dieselfde klomp klei iets besonders en iets alledaags te maak nie? Maar die Here kom sê volgend vir jou en my, net soos wat jy is, met elke aspek van jou mens wees, met alles wat jy is, gebruik ek jou, ek het jou gevorm, om my te dien. Die Here kom sê, jy is kosbaar in my oë. Besef jy en ek, dat die Here God ons kom maak het vir dit wat ons nou is, in hierdie omstandighede, in hierdie grendeltyd, hier waar ons in ons huise vasgekluister is. God het selfs hierdie deel van jou en my lewenspad bepaal van ewigheid af. En hy kom sê, jy moet net agter my aanloop. Hier waar ons saam rondom sy woord by mekaar is, hier die huidige situasie, het hy vir ons kom gee, is 'n tree wat hy in ons lewens vir ons kom bepaal het, want hy kom vorm elke tree wat jy en ek stap. En dit sien ons dwars deur die Bybel. Ons sien dwars deur die Bybel hoe dat hy mense gekies het en beskerm het en gevorm het. Jakob wat eintlik nie die eersgeboorte reg moes gehad het nie, moes kom worstel met God. Jakob moes mank loop voordat hy Israel kon wees, voordat hy die vader van 'n volk kon word. Josef met sy hoogmoed, want ek is my pa se oogappel, kyk my kleed wat ek dra. Hy moes verkoop word, hy moes nederigheid leer, hy moes 10 jaar in die tronk opgesluit word, terwyl die Here hom vorm om hom op die ou end tweede hoogste gesag in 'n land te maak, sodat sy volk gered kon word. Moses is uit 'n mandjie gehaal. En hy moes 40 jaar lank by sy aangenome moeder leer, toegerus word, gevorm word, want die Here het hom gekies om die dag as hy 80 jaar oud is, 2 miljoen mense te lei. En nie net vir 2 miljoen mense te sê, goed kom, dis nou tyd om te stap nie, maar om 40 jaar voor hulle te loop in 'n woestynreis.
En daar is nog soveel voorbeelden. David, die skaapwachter wat koning word, Samuel, wat sy man nie swanger kon raak nie en gebid het en gesê, hier is hy, Johannes die doper, wat vooruit moes gaan, maar wat al voor sy geboorte in sy moeder skoot die stem van die Here gehoor het. Die apostels, wat elkeen uniek was, elkeen uniek gevorm is. So kom die Here. So kom leer hy elkeen van ons. So groei elkeen van ons. En so vorm hy elke mens vir wat hy moet wees. Van skryf maar jou eie name. So het hy jou en my gevorm vir wat ons moet wees. Maar as een mens in die Nuwe Testament wat se hele vorming eintlik vir ons opgeskryf is. Dit is Paulus. Paulus wat in een van ons geleese gedeeltes of twee van hulle aan die woord was, Paulus wat die grootste deel van ons Nuwe Testament geskryf het. Dwars deur sy lewe het die Here God om voorberei en vooral op vyf terreine en dit is waarin jy en ek ook vandag moet luister. Eerste plek het die Here aan hom geestelike gawes kom gee. In 2 Timoteus 1 vers 11 lees ons dat Paulus 'n apostel was, 'n leraar was en 'n prediker was. Moses kon nie praat nie, maar hy was 'n leier. En hy was iemand wat geleer het. Die Here kom en hy gee aan Paulus geestelike gawes. Om te verstaan, om te praat, om te deel. Dan kom hy en die tweede vlak waarop Paulus kom groei, is dat hy 'n hart vir die evangelie gehad het. Paulus het 'n passie gehad, Paulus het 'n vuur gehad wat in hom gebrand het, en daardie vuur was om die evangelie aan die ongelowiges te bring. Here God het derdens aan Paulus vaardighede of talente kom gee. Ons lees hoe dat in Handelinge 18 dat Paulus 'n tentmaker was. So hy het 'n vaardigheid gehad, hy het iets gehad wat hy kon doen en terwyl hy ook tentmaker was, het dit hom in staat gestel om sy passie uit te leef. Dit was om die evangelie te verkondig. Maar Paulus kon ook praat. Dit was ook 'n talent. Hy kon ook redeneer, hy kon ook debat voer, selfs voor die Griekse heersers. Dan het die Here vierdens vir Paulus 'n besonderse persoonlikheid gegee. Ja, hy het vir hom 'n spesifieke temperament kom gee wat hy wou gebruik. En dit lyk soveel anders as byvoorbeeld Johannes, die geliefde disipel, die sagte disipel wat meer praat oor liefde, of die voortvarende Petrus, wat net nie iets verkeerd kon doen nie. Ja, Paulus lyk soveel anderster as Lukas, die mediese dokter met sy logiese beredenerings en sy feite. Paulus lyk soveel anders as 'n Matteus, die tollenaar wat 'n weerstand teen die Joodse tempel gehad het. Hy het 'n besonderse persoonlikheid gehad, hy was 'n doener. 'N doener met sagmoedigheid en empatie. Ja, saam met al hierdie dinge. Saam met hierdie spesifieke gawes wat die Here aan hom gegee het, saam met hierdie hart, hierdie passie wat hy gehad het om die evangelie te verkondig, saam met hierdie talente en vaardighede wat hy gehad het en hierdie besonderse persoonlikheid, het die Here hom ook gevorm deur aan hom spesifieke ervarings te gee. Besonderse ervarings voor sy bekering. Ons weet dat
Toen Stefanus gestenig is, het Paulus daar gestaan en hulle wat hom gestenig het, het hulle kleren vir hom gegee, het het opgepas, hy daar gestaan en kyk. En die Here het hom begin vorm. As hy dan na Damascus op pad is, dan gryp die Here hom en hy roep hom en hy werk met die Heilige Gees in hom. Want hy vorm hom. En Paulus kom tot bekering. Ja, in 'n baie spesiale openbaring roep God hom. En dan na sy bekering, baie pynlike ervarings in die tronk, gegeesel, vir die dood agtergelaat. Ja, die Here gebruik geestelike en pynlike ervarings om hom te vorm. Dit, geliefde broeder en suster, is wie die Here gebruik. Nie perfekte mense in buitengewoon perfekte omstandighede nie. Want Paulus was alles behalwe perfek. Hy sê dit self, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Die Here God gebruik 'n mens wat hy toegerus het. Toegerus het deur gawes aan hom te gee. Toegerus het deur 'n hart en 'n passie aan hom te gee. Toegerus het deur vaardighede en talente te gee. Toegerus het deur unieke persoonlikheid te gee. Toegerus het deur tallose ervarings toe te laat. Vandag kom die Here God en hy praat met jou en my en hy sê ek het jou toegerus. Ja, op al vyf hierdie terreine waarop ek Paulus toegerus het, het ek jou ook toegerus en voorberei. En dit is jou deel hier op aarde. Dan sal jy my dien. As jy besef dat ek jou toegerus het, dan sal jy my dien met jou geestelike gawes. Dan sal jy my dien met jou hart en met jou passie. Dan sal jy my dien met jou vaardighede en jou talente. En wonderlik, as ek nie daar die vaardighede en die talente self het nie, dan gebruik die Here die talente van die ander om my. Maar interessant, volgens kenners besit elkeen van ons een minimum van 500 vaardighede, 500 goed wat ons kan doen. Maar toe Moses nie kon praat nie, het die Here vir Aaron gegee om te kon praat. Maar as ons besef dat ons deel is, dan sal ons die Here ook dien met die persoonlikheid wat ons het. Ek sê weer, elkeen is uniek, besonders, kompleks in mekaar geweef. Dan sal ons ook die Here dien deur al die ervarings in ons lewens, positief of negatief. Want van die ervarings wat ons het ook hierdie grendeltyd, is die indiensopleiding wat die Here vir ons gee. Broeder en suster, die Here gebruik jou en my as die volle pakket. Want hy het jou gemaak volledig wat jy in Christus Jesus is. Hy het jou gemaak om in sy lig te wandel soos wat jy is. En hier is jou en my uitdaging vandag. Ons moet hier uitstap en ons moet gaan dink en gaan neerskryf, wat het die Here in my lewe gedoen om my te vorm? Sodat hierdie vorming, hierdie werk van die Here in my lewe kan oorgaan tot diens. Want die Here God wil jou as volle pakket, soos wat jy is, gebruik in sy koninkryk. Jy is opgelei en voorberei soos wat elke apostel opgelei is. Here Jesus Christus het, toe hy na die aarde toe gekom het, van die begin af geweet wat hy moes kom doen. Sy doel was nie om 'n aardse koning vir 'n klein volkie te word nie. En hy het dit geweet, alhoewel dit is wat die Jode verwag het, maar hy moes na hierdie wêreld kom om in hierdie wêreld te kom lei. Hy moes na hierdie wêreld toe kom om sy lewe as mens af te lê. Hy moes na hierdie wêreld toe kom om weer te kan opstaan en die dood en die sonde te oorwin. Hy moes na hierdie wêreld kom om in die hemel
weer opgeneem te word aan die rechterhand van sy vader te gaan sit. Dit was sy doel, en doelgerig, sonder om te twyfel, het hy hierdie pad geloop. Hy het geweet wat die vader van hom vra. Hy het geweet wat sy doel is, en die Heere God vra vir jou en my, weet jy wat jou doel is? Jou doel is om my te dien, soos wat my seun my ook gedien het. Heere, kom vandag en hy sê, ek maak jou werktuig in my hand. Ek vorm jou in hierdie grendeltyd, ek vorm jou in hierdie tyd, waar allemaal bekommerd is en allemaal bang is, en waar daar vrees en angst, en ons kan aangaan daarmee, waar ons nie onszelf is nie. Kom sê, jou doel is om my te dien, ek maak jou werktuig in my hand, ek vorm jou, ja, ek los jou nie ongevormd nie, jy is nie maar net een stuk klei, blokklei, bolklei, wat sonder vorm of doel is nie. Jy is nie een grove stuk klip wat maar net al lees, sonder vorm nie. Ek werk elke dag aan jou. Broeder en sister, jy en ek moet praktyk toe gaan. Waar begin ons? Kom ons begin, deur die Heere God opreg met oorgawe te dien. Want weet jy, dan vorm hy ons nog meer. Dan, wanneer ons met oorgawe na om te kom, dan word ons nog voller en voller van die Heilige Gees. Dan word jy en ek nog meer diensbaar. Dan kan Heere God ons nog meer gebruik. Jy is nie sonder doel nie, jy is uniek besonders aan mekaar geweef. Wat is jou gawes? Wat is jou passie? Wat is jou hart? Wat is jou vaardighede? Wat is jou persoonlikheid? Wat is jou ervarings? Want deur dit alles wil die Heere God jou gebruik. Gebruik dit vandag om die Heere te dien. Amen. Geliefdes, kom ons dank om. Ons liefdevolle God en Hemel Vader, baie dankie vir die voorreg, Heere, om te kan weet, U het ons gekies. Vir die voorreg om te weet, Heere, U het ons elkeen 'n besonderse plek omgee. U het ons elkeen kom vorm, U het ons elkeen kom maak, in U hande is ons veilig, en in U hande word ons gevorm, soos wat U ons wil hê. Dankie dat ons weet, ons doel op hierdie aarde is om U te dien, dat ons weet, ons doel op hierdie aarde is om U naam groot te maak, en U te loof, en U te eer. Ook in hierdie grendeltyd, ook in hierdie onbekende, moeilike tyd. Dankie Heere vir die vertroosting deur die woord. Dankie dat ons kan weet, hier by U voete kan ons stil word. So bid Heere vir ons land. Heere, waar daar ook in ons land vrees en onsekerheid is, en ja, baie van ons nie weet wat gebeur en waarin gaan ons nie, en soms is ons meer positief en ander kere is ons meer negatief, maar Heere, ons wil bid dat U ons doel vir ons sal kom wys. Geef vir ons daar die rustigheid, geef ons daar die kalmte, dat die bekommernis nie sal plek maak, of die plek sal inneem van ons diens aan U nie. Ons wil U seën, Here. Ons wil U seën vra, ons wil U seën afbid. Vir elkeen wat siek is,
na lichaam, na gees, emotioneel, hoe Heilige Gees kom raak aan waar het nodig is. En Here, kom vergewe ons ons skuld, dit wat scheiding brengt tussen ons en U. Kom neem dit weg. Ons het berou. Hoor ons dan as ons dan weer in een loflied opstaan en sing U is getrou en rechtvaardig, want U het dit vir ons beloof. Aan U kom toe die koninkryk en die krag en die heerlijkheid en U kom toe die lof en die majesteit van nou af tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, daar is dan gewoonlik in ons gemeente hier geleentheid vir ons offergawe. Ek wil vraag, vind uit by die gemeente, en ek sê dit elke sondag, as jy het nog nie het nie, kry die bankbesonderhede vir die kerkkas, vir die diakonie, want het is so belangrik. Ek wil net vir ons lidmate by Amans en Tout ook sê, na die diens sal die bankbesonderhede op die skerm wees. Kom ons sing nou saam, as slotsang, een lied waar ons Here kom prijs, baie bekend, Psalm 146, prijs die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Die eerste en die agste vers, Psalm 146, ons slotsang vandag. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan hierdie week in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.